Alright mense, kom ons doen 'n overhead tricep extension machine. Nou, ek gaan net eers lig gaan om die ding uit te voel. Ek het hom nou al soos 2 keer probeer en wat ek nou al agtergekom het is, ek wil hom vat en bietjie vorentoe lê en dan so stoot. So ek wil nie direk op die pad lê nie, want dan voel ek dit bietjie minder. So dan draai ek dit so en dan voel dit nogals nice. Ooh, come on. Die ding is swaar. Kyk, een slegte ding wat ek sien van hierdie masjien is hierdie pad hier agter. As ek op hom sou rus, dan sou ek nie 'n lekker range of motion hê nie, maar sou ek nie heeltemal af kon gaan nie. Maar as ek vorentoe lê en dit doen, het ek 'n beter range of motion, maar dan het ek nie daai stabiliteit van die pad nie. So daar's goeie dele en slegte dele. Oef. Oh, ek moet ook bietjie ligter gaan sodat my maag nie moeg raak voor my triceps nie. Maar die ding voel nog steeds lekker nonetheless.